Goeienaand, dis 6 uur op 'n Sondag aand, wat beteken dis tyd vir Fokus hier op SABC. Baie welkom, ek is Lenet Francis. Dit was die afgelope week onstuimig aan die politieke front. Aan die een kant was daar oud-president Jacob Zuma se verskyning by die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping wat byna skipbreuk gelei het. Dan was daar ook die bekendmaking van die verslag van die openbare beskermer Busisiwe Mekwebane oor president Cyril Ramaphosa. Mekwebane het bevind dat die president die parlement doelbewus mislei het en die etiese kode vir uitvoerende gesag oortree het. Ons gaan dan vanaand ons onderwerp ietwat aanpas en fokus op die openbare beskermer se verslag, want president Cyril Ramaphosa gaan nou binne oomblikke die land toespreek oor die bevinding van die verslag. Fokus gaan regstreeks oorskakel. Maar om die gebeure te ontleed, en is ons gaste hier in Johannesburg, Nuus24 se assistent-redakteur vir dieptenuus, Pieter de Tooy. Hy is ook skrywer van 'n paar boeke, onder meer Enemy of the People. En in ons ateljee in Seepunt is die veteraan-joernalis Dr. Max de Pre, wat deesdae die redakteur is van die aanlyn weergawe van Vrye Weekblad. En baie dankie vir julle beskikbaarheid. Meneer, ek wil met jou begin daar in Seepunt, Max. Die dringendheid van hierdie nuuskonferensie. Gee vir ons konteks waarom dit vir die president belangrik is om juis nou met die volk te praat. Wel, ja, nog vreeslike groot skaduwee oor hom. Hy is die president wie se projek is, ons moet skoonmaak. Ons moet ophou met die korrupsie, ons moet ophou met staatskaping. En skielik hang hier 'n groot wolk oor sy kop. Dat hy honderde miljoene rande spandeer het, dat dit dalk geldwasery was, dat hy gelieg het vir die parlement. So, dit is 'n baie dringende perskonferensie en ek dink hy sal ons goed in sy vertroue moet neem om vir ons te verduidelik hoekom ons dit anders moet verstaan as wat die openbare beskermer dit vir ons verduidelik. Waarom juist nou? Jy kyk na sosiale media, Pieter, en almal verwys na dis 'n tyd vir die president om Max sê nou om ons in sy vertroue te neem, maar dat hy leierskap moet toon. Het hy te lank gewag om sy stem dik te maak? Ek dink hy het te lank gewag, Lenet. Ek dink hier is 'n verhaal aan te ontvou, en as ons na Vrydag se gebeure kyk, in die eerste plek waar oud-president Jacob Zuma by die Zondo-kommissie getuig het, die openbare beskermer se verslag wat uitgereik is, toe later die middag Jacob Zuma wat baie sterk buite die kommissie het toespraak gelewer het. Hier is 'n storie aan te ontvou, en daar's die teenkanting teen Ramaphosa se projek, soos waarna Max verwys het, raak al hoe feller. En dit is tyd dat president Cyril Ramaphosa sy stem verhef. Ongelukkig moet ons onderbreek. Die president gaan ons toespreek by die Unie-gebou in Tshwane. It's going to be brief, and I stand here to address you as the media and all the people of our country. 2 days ago, on Friday, the 19th of July, the Public Protector released a report on an investigation into allegations that I, as President, violated the Executive Ethics Code as well as the Constitution. Since then, many South Africans have been calling, tweeting, and sending messages expressing concern about the findings and their implications for their country. I have decided that it is necessary that I should, as President, make a statement on the issue to address these concerns and reaffirm that the work that I was elected to do as President will continue, as usual. So there should be no concern about the work of government. When I assumed office as President of the Republic in February last year, I undertook to work with all South Africans in bringing a decisive end to state capture, to turn the tide on corruption, and to restore the integrity as well as the credibility of our public institutions. Since then, as a country, we have made remarkable progress on many fronts. We have taken decisive measures to halt the abuse of public bodies for private gain. The Zondo Commission and the PIC Commission continue with their work. We are continuing to strengthen
Institutions like the National Prosecuting Authority, the South African Police Service, the Special Investigating Unit, the State Security Agency, and the South African Revenue Service. All these institutions had been negatively affected by what happened in the past, and the work to strengthen them and to restore them is ongoing. This work must continue, and it must be intensified if we are to rid our country of all forms of corruption and criminality. This requires, amongst other things, that we respect and strengthen and defend the institutions that have been established by our Constitution to support democracy and to safeguard the rights of our people. I must say categorically that the Public Protector is one such institution. It carries a constitutional responsibility to investigate any allegations of improper conduct in state affairs or public administration, as well as having the power to take remedial action. It is essential that the Public Protector enjoys the confidence of South Africans, that office acts impartially, without prejudice or favor, and that it is an office that is above reproach. It is essential that the Public Protector acts independently within the law and according to our Constitution. As I indicated on Friday, 19th July, the Public Protector released a report in which she concluded that I violated the Executive Code of Ethics and the Constitution. The findings of the Public Protector that she has made against me are very serious. They allege conduct that cannot and should not be taken lightly by anyone in our country. It should be a matter of concern for all South Africans that an office such as that of the Public Protector should make findings of such a nature against the head of state. It is therefore essential, as it should be in all investigations, that such findings are based on fact, that they have a sound legal basis, that they are rational, and that they have been arrived at through a fair, impartial, and lawful process. Unfortunately, the report released by the Public Protector falls short and fails to satisfy all these crucial requirements. After careful study, I have concluded that the report is fundamentally and irretrievably flawed. This is strongly confirmed by my legal representatives, who have equally studied the Public Protector's report very thoroughly. The report contains numerous factual inaccuracies of a material nature. The findings we found are wrong in law, are irrational, and in some instances exceed the scope of the powers of the Public Protector. Furthermore, in failing to provide me with an opportunity to comment on the proposed remedial action, the Public Protector has violated the provisions of the Public Protector Act, the Constitution, and the principles of our common law. Now, given these deficiencies and consistent with our constitutional architecture, it is appropriate that the courts of our country make a final and impartial determination on this matter. I have therefore decided to seek an urgent judicial review of the Public Protector's report, its findings, and its remedial action. I have instructed my legal representatives to prepare an application
to this effect as a matter of urgency. And given the gravity of this matter and appreciating the effect that these findings have on the standing and the credibility of both the President and the Public Protector, it is essential that the courts be given an opportunity to review the report and make a finding accordingly. I have decided to take this action not only to protect the rights that the Constitution affords me as a person, but also to preserve the integrity of the office that I occupy. I've decided to take this action not out of disrespect for the Public Protector as a crucial institution of our democracy, but in the expectation that the institution will ultimately be strengthened by an independent and impartial judicial review. My decision to seek a judicial review of this report should by no means be seen as a comment on the person who occupies the office, the competence or motives of the Public Protector. But this is motivated instead by a determination that the law should be applied correctly and consistently. I'm taking this action in the firm belief that the President of the Republic is not above the law, and nor is the Public Protector of the Republic also above the law. The Public Protector is equally bound by the law and, like the President, is answerable to the provisions of our Constitution. It is therefore appropriate that we place this matter before the courts and that the courts should be allowed to make a determination. In the meantime, we will continue with the urgent and critical tasks that are required to be embarked upon to grow our economy, to mobilize investments into South Africa, to create jobs and to reduce poverty. We will not be detracted from the great responsibility we have to advance the interests and the needs of all the people of our country. I thank you. Thank you very much, Mr. President. Ladies and gentlemen, you'll... Net hierna sit ons die gesprek voort en ontleed ons die verklaring van Cyril Ramaphosa wat hy sopas by die Unie gebou gemaak het. Bly ingeskakel. Ons praat vanaand oor president Cyril Ramaphosa se reaksie op die openbare beskermer se verslag wat hom onder meer daaraan skuldig bevind dat hy die parlement doelbewus mislei het. Ons gaste is Pieter de Tooy van News24 en Max de Pre van Vrye Weekblad. En Max, ek wil sommer by jou daar in C. in die K begin. Die president was kort en kragtig, hy het dit ook so aangedui, maar verwys na teenstrydige regsargumente en dat hy dit onder hersiening wil plaas en die saak in die hande van die howe wil laat. Ja, ek dink hy het sterk gestel en korrek gestel as die president gesê, dis nie 'n aanval op die openbare beskermer nie, maar sy het basies sy het fundamentele feite gemaak en sy het die reg verkeerd verstaan en sy het buite haar mandaat opgetree. En dis sterk woorde, maar hy het dit baie mooi gekontekstualiseer en gesê, dit is 'n belangrike aanklag wat sy teen die president van die land maak en dan is dit die regte ding om voor die howe te lê. Ek dink dit is 'n korrekte benadering. Ek dink hy het dit mooi gestel. En nou moet ons begin kyk, Lenet, wat is dit waarvan hy dalk kon praat? En ek is seker Pieter het 'n paar punte wat hy wil aanraak, maar daar's 'n paar baie duidelike foute wat sy maak. En die eerste een vind sy hom skuldig aan geldwasery. Nou geldwasery is waar misdadigers geld vat en dit deur prosesse sit
om dit ander kant te laat uitkom asof dit lyk of dit uit 'n wettige bron kom, sodat hulle dit kan gebruik. Nou, duidelik is hierdie geld nie gewees vir die president Ramaphosa om self te gebruik nie. En eintlik lê dit aan die hart van die saak. Want sy sê ook, hy moes dit verklaar het aan die parlement. En hy sê, maar dit was nie vir my nie, dit was vir 'n veldtog, dit was vir 'n politieke veldtog. En dit sou beteken, sy het buite haar mandaat opgetree as sy goed gaan ondersoek het wat niks met hom as 'n persoon te doen het nie, maar deel was van 'n politieke veldtog. Sy sê byvoorbeeld ook, en ek dink dis die ander ding wat hy sterk op gaan benadruk, sy sê, inderdaad het hy per ongeluk vir die parlement gelieg. En toe kom hy dit agter wat die waarheid is en hy gaan toe terug. En toe sê sy maar, hy het met voorbedagte rade vir die parlement gelieg. Jy kan nie per ongeluk en met voorbedagte rade lieg nie. Sy moet besluit watter een van die twee wil sy doen. So dit is van die punte wat hier ter sprake kom. Laat ek net vinnig klaar by sê. Eintlik is hierdie hele proses wat hier gebeur 'n geweldige refleksie op die ANC en hoe die ANC werk. Want die honderde miljoene rande waarvan ons nou lees, is gebruik om die verkiesingsveldtogte van die kandidate vir die ANC se leierskap te kies. Volgens Anthony Butler, die biograaf van die president, is meer as 1000 miljoen rand, 'n miljard rand, ver meer as 'n miljard rand, spandeer deur Cyril Ramaphosa en Nkosazana Dlamini-Zuma en Jeff Radebe en Baleka Mbete en Lindiwe Sisulu. Nou, dit is mos afgryslik in 'n land soos ons in. Maar dit is nie primêr die president se probleem nie. Hy sal nou moet sê, ek moes dit nie verklaar nie. Ek het hiervan nie geweet nie. Dit is sy hele punt. Hy sê die veldtog is so opgestel dat die geld sal ontvang word en hy sal nie ingelig word wie is die mense wat bydra nie. En as die mense wat bydra tot sy verkiesingsfonds wil weet wat hulle in ruil daarvoor gaan kry, dan moes sy mense wel gesê het, goeie regering. So dit dui ook daarop, Pieter, dat ons nou begin vra oor wie die donateurs is vir politieke partye. Maar ek sit nou verwys na al die kandidate wat geld gekry het. Maar as ander dinge wat ook belig word. Dit belig die faksies binne die ANC, die agendas, en wie vir wie in watter kamp het. Wat is die breër konteks wat ons nie raak lees nie, veral met die verwysing na geldwasery wat sy aanraak in haar verslag? Net soos ek vroeër vinnig genoem het, net voor die president begin praat het, is hier so 'n groot stryd binne die ANC en binne die samelewing besig om homself uit te woed. En Vrydag het ons dit baie sterk gesien na vore tree. Daar was Vrydag 'n hele paar politieke gebeure wat deel is van dieselfde verhaal wat ons besig is om te sien gebeur. Cyril Ramaphosa, soos wat hy nou gesê het, en ek wil net by Max aansluit, ek dink dit was 'n uitstekende verklaring van die president. Hy het homself gewortel in die oppergesag van die gereg. Hy het gesê dat hy respekteer die amp van openbare beskermer, en dit is nie 'n aanval op die openbare beskermer nie, maar hy wil hê dat dit in die howe besleg moet word. Met ander woorde, hy kan nie daarvan beskuldig word dat hy politiek speel nie. Hy los dit in die hande van die onafhanklike howe. Maar hier is 'n stryd wat besig is om te gebeur, en Ramaphosa het verwys na die skoonmaakproses. Hy het verwys na die instellings wat geraak is deur die wegkalwe wat gebeur het onder staatskaping. En die geloofwaardigheid van daardie. En daar's 'n terugvegpoging. Ons het dit Vrydag baie duidelik gesien. En dit toenemend is die vraag, is die openbare beskermer deel daarvan? Want sy is besig om 'n baie skerp veldtog te voer teen President Gordhan, wat alweer beskou word as Ramaphosa se regterhand in hierdie skoonmaakproses. So een van hierdie twee mense gaan nie hierdie stryd oorleef nie. Aan die een kant het jy vir President Gordhan en Cyril Ramaphosa wat die staat probeer skoonmaak, hulle ondervind teenkanting, en aan die ander kant het jy oor die openbare beskermer, iemand wie se amp deur die vorige openbare beskermer versterk is. Toelie maar ons sê dat natuurlik die amp in ere herstel soos wat die grondwetskrywers dit voorsien het. So een van hierdie twee partye gaan dit nie oorleef nie, en soos Max het verwys na die president se antwoord wat ook Vrydag gepubliseer is, as jy die openbare beskermer se verslag aan die een kant sit en die president se antwoord aan die ander kant wat 88 bladsye is, dan is daar merkbare verskille tussen die twee dokumente. Dit lyk nie asof die openbare beskermer die president se antwoorde enigstens in ag geneem het toe sy haar finale verslag opgestel het nie. As ons kyk net gou na wat die afgelope week by die Sonderkommissie byvoorbeeld gebeur het en die
getuienis van voormalige president Jacob Zuma. Hoe sluit wat ons sien uitspeel aan by die beweringe wat gemaak word en enkele punte wat aangeraak word in die openbare beskermer se verslag? Bosasa is natuurlik 'n maatskappy wat vroeër vanjaar met Angelo Agrizzi se getuienis op die voorgrond getree het. As jy kyk na die Guptas, was dit 'n gesin en 'n groep mense wat die president gekaap het. Maar Bosasa lyk na 'n maatskappy en 'n onderneming wat die ANC gekaap het. As jy kyk na die getuienis van Agrizzi wat op sigself 'n ongure karakter is, maar wat met bewyse vorendag gekom het, lyk dit asof die ANC oor 'n klomp jare heen senior amptenare in die ANC deur Bosasa omgekoop is. En die probleem vir die president is, jy weet, ek reken dat hy baie swak advies gekry het. Ek reken sy adviseurs moet op die rooi tapijt staan en die mense wat in sy veldtog gewerk het, moet op die rooi tapijt staan. Want hulle het sekerlik geweet dat hulle moenie geld van iemand soos Gavin Watson vat nie. En R500 000, Max verwys na die miljard rand se veldtog wat gevoer is. Om R500 000 van Gavin Watson te vat, het hierdie president in baie diep moeilikheid gedompel. En sy opponente, die mense wat die skoonmaak in die hervormingsproses teesit, smeer hom nou swart met dieselfde borsel waarmee ons vir Jacob Zuma swart gesmeer het, dat hy homself skuldig maak of betrokke is by korrupsie. Bosasa is 'n maatskappy wat wesenlik korrup was, en hier word hierdie president ook nou daarbey betrek. So dis 'n groot probleem vir Ramaphosa, maar sy raadgewers moes gewees het, jy raak nie aan geld van Gavin Watson nie, steeds het hulle dit gedoen. Ek wil net keer na jou in C. Max, veral as jy kyk na die beeld van die president, die feit dat hy korrupsie juis wil aanspreek, nou daarvan beskuldig word. Hoe raak dit nie net sy beeld nie, maar die breë beeld van die ANC? Jy kan ons nog geensins ontken dat daar 'n skeuring op pad is nie, of is daar? Mens weet nie of daar 'n formele skeuring gaan wees nie. Daar was klein skeurings, die African Transformation Movement is weg uit die ANC uit. 'n Groot skeuring, ek weet nie of ons dit in die nabye toekoms gaan sien nie, maar dit is al klaar nie een party nie. Die Zuma faksie wat ons by die Sonderkommissie gesien het met Ysmagashule en Karl Neas en Malusi Gigaba en Des van Rooyen is verder van Cyril Ramaphosa af as wat Mmusi Maimane byvoorbeeld van Ramaphosa af is. So dis hulle probeer illusie hou van dis nog een party. Dit is lankal nie een party nie. En ek dink die twee olifante wat beklei maak die gras seer. Ons kry seer as 'n land. Nou, weens hierdie geveg tussen die twee groot faksies. En ek hoop dat hierdie saak waarvan ons nou praat, die openbare beskermer se aanklagte teen die president en die openbare beskermer se aanklag dat daar 'n sogenaamde rogue unit was, wat ook voor die hof gaan kom. Dit is nou wat betref minister Gordon. Dat dit twee grondverskuivers gaan wees. Dat dit die mag na die een of ander kant toe sal laat kantel, sodat ons hierdie geveg agter ons kan kry. Nou moet ek vir jou vinnig byvoeg dat môreoggend begin die Sonderkommissie die Estina melkplaas ondersoek. En nou raak die openbare beskermer weer hierby betrokke, want sy het dit ondersoek, maar nooit verwys na Mosebenzi Zwane of Ysmagashule nie. En Mosebenzi Zwane en Ysmagashule gaan môre in die week wat kom betrek word. So ons is eintlik 'n fascinerende proses, soos hierdie drama homself uitspeel. Ek sou net wou hê dit moet vinniger gebeur, sodat ons aan die ander kant kan uitkom dat die skuldiges tronk toe gaan. Goed. Dat ons kan voortgaan, want ons ekonomie trek swaar. Die mense is verward. Daar is 'n gees van neerslagtigheid in Suid-Afrika. Dis ongelukkig waar ons moet laat. Baie dankie vir jou beskikbaarheid vanaand, Max. Dankie ook Pieter dat jy ingekom het. Dis ongelukkig waar ons hierdie gesprek vir vanaand eers gaan moet volstaan, maar ons praat weer met jou op ons kanale op YouTube en dan herhaling van Fokus op Vrydagoggende. Sien jou volgende Sondag aand om 6:00 en net hier op SABC 2.